Hallo julle. Ek het toe ek uit skool uit is, was een van my drome gewees om kamerawerk te doen. Niemand weet daarvan nie, want ons het nooit finansies gehad om dit te doen nie en ek het toe begin werk en dit was 'n droom van my gewees wat toe maar gefeit het, want jy gaan al hoe meer in korporatiewe wêreld in, so dit is nou iets wat jy nou nie eers aan dink nie. En toe ek by hierdie kerk begin het, het hulle iemand nodig gehad vir die kamera, so my seun het dit gedoen vir eers. En van daar af het ek toe nou oorgevat. Ons is nou al 5 jaar wat ons aan die gang is en ek doen die kamerawerk, ek doen die media, ek het al 'n website, professionele websites gedoen en met dit alles, ek het nie gegaan vir kursusse of niks nie, is daar professionele mense wat vir jou sê, well done, so dit is 'n goeie teken. So as jy 'n passie het, wat jy dalk verloor het iewerste in die lewe en jy dink jy gaan nie daarby uitkom nie, kry hierdie kursus. Hy gaan julle inspireer en motiveer om daai passie van jou ten volle te kan uitleef. Dis hy. Dankie julle. Ek wil net op Annemarie, staan net hier Annemarie, laat hulle daarom net jou sien bietjie, want hulle sien nou vir Jaco, oupa, Jaco, ouma, Annemarie. Alles wat hier gebeur het in 5 jaar, die stigterslede wat saam met ons is, die Here het vir ons gesê, julle gaan met massas mense deel. Vergeet net van 'n dak. Reinhard Bonnke gaan maak die grootste tent 'n paar dekades terug in die Kaap. Hy kom in die Genius Book of Records, daai tent ook. En ek kan nie glo hy gaan slaan hom in die Kaap op. Die wat die Kaap ken, jy verstaan nie, die wind begin net waai en hy tent, die dag toe die ding moet gebeur, hy kan omtrent 30.000 mense gevat het, as ek reg onthou, waai die wind daai tent uitmekaar uit en daai diens is weg. En hy sê vir die Here, waarom? Ek het al hierdie goed gereël. En hoor mooi, en Jaco, hierdie is vir julle. God sê vir Reinhard Bonnke, want jou visie is te klein. Jou visie is te klein. God sê dit vir hom. Mense, hy is in die Genius Book of Records van die grootste tent nou daai tyd wat gemaak is. Daai Duitser verstaan net, hy gaan slaan hy ding in die Kaap op, maar God wil hê hy moet daai fout maak. En daai ding is in flarde en hy sê, en die Here sê vir hom, want jou visie is te klein. God praat met mense oor hierdie kamera, met mense, jou visie, kry hom so groot as moontlik, want God se gaan nog groter vir jou wees. En nou dat Annemarie noem wat met hulle gebeur het, kry daai visie reg. Jaco, kry daai visie reg. Kry hom reg. En hy sê, Here, wat bedoel jy? En God sê vir hom, daar waar jy die tent van 30.000 mense reg gehad het, sê jy gaan daar preek. Kry vir jou klanktoerusting, genoeg. Sterk luidsprekers, die regte mikrofone, en sê ons kry mekaar daar. Hoor mooi, die dag of aand of week toe daai crusade begin en hulle mekaar daar kry waar die 30.000 man tent klaar gewaai was. Toe staan daar op die eerste aand 130.000 mense. Halleluja! Hy moet preek, laat die bessies beef. Sy keel is klaar, hy sweet. Toe hy by die huis kom, toe sê God vir hom, wat het ek vir jou gesê? Wat die Genius Book of Records sê, gee ek nie om nie. Ek gee vir jou 'n rekord van rekorde. En Annemarie, ek wil dit doen. En ons het alles hier begin sonder kursusse. Sonder kursusse. Ek hoor nou, Jaco het ondervinding in die DJ wêreld gehad. Ons het alles begin, alles gedoen, alles wat hardloop sonder enige kursus. En die laaste wat ek het met websites gesukkel en gesukkel en elke ou het 'n triek of 'n klomp geld. En Annemarie sê vir ons, she's gonna try this thing. En sy gaan bou 'n professionele website. Gaan kyk na ons website. 'n Professionele website. By hoeveel plekke was jy op kursus? Ja, niks. Niks. Broer, God vra nie hoeveel pampiere het jy teen jou mure nie. Hy vra nie hoeveel grade het jy teen jou mure nie. Daar's mense wat studeer. Hoor mooi, ekskuus tog as ek jou bespoeg en bespat, Annemarie. Daar's mense wat studeer, dat hulle kry diplomas en grade en sertifikate. Jy kan hierdie kerk met dit uitteel. Dan kan hy nie een ding doen nie. Dan tel God iemand op, hy het nog nie aan 'n boek of 'n handboek gevat of 'n ding gedoen nie. Hy beweeg en hy skep onder die krag van die heerlikheid van God wat 'n skepingskrag is. Skep hy dinge dat sy familie, ek voel ek moet dit vir mense oor hierdie kamera sê, jou familie sal verstom staan wanneer jy waaragtig in beweging kom, wanneer jou radwerke in die radwerke van God saam begin inskakel, sal mense, vriende, familie sê, wow, how can it be? En dinge sal uit jou verstand en jou wêreld gebore word, dat jy, man, die mense gaan nie net verbaas wees nie, jy sal verbaas wees en sê, what? Het ek dit gedoen? Dan sê God, ek het laat jy dit daar doen. En waar is jou papiere? Sê die, ek het nie papiere nie. Ek het nie grade nie. Ek het niks, maar die goed kom net uit en uit en uit. Hierdie is 'n boodskap vir iemand. Gaan doen huiswerk. God het nie 'n plan met jou nie. Hy het 'n groot plan. Die plannetjie wat jy het, is nog klein teen die plan wat God vir jou het. Dankie Annemarie, ons waardeer dit verskriklik. Halleluja.